6 también. Ons het 'n paar te mense met al die onluste wat aangaan. Onluste? Hierdie fokin diere is besig om die land onder ons gatte uit te ruk. Waarvoor is hierdie uitkop nodig? Die tog vir Leon saak was amper afgaan. Stop die karre, het nie! Dis nie my. Jy dink jy is slim, nee? I know who you are, my sucker.